Cricket leer jou baie lewenslesse van hoe om 'n waardevolle persoon te wees en hoe om, as ek Engelse woord kan gebruik, 'n gentleman te wees. En dis lesse wat goeie soos rugby en ander sporte jou nie leer nie, van hoe om kalm te wees, hoe om strategie uit te werk, hoe om met jou talent te werk. En soos ek gesê, ek het op skool gespeel. Ek het tot op hoërskool gespeel, maar na rukkie het ek meer van die reels begin hou, ek het meer die reels begin swat en daai passie het net al meer geword. Ek het altyd my pa gesê dis wat ek eendag wil doen. Sê vir my, maar jy kan net gaan en dit gaan doen nie. Jy moet eers ander goeders sien, jy moet eers jou graad kry en iets, en ek het hom gesê, wel, dan gaan ek dit op 'n ander manier doen. Ek gaan definitief my passie uitlewe en dis wat ek nou doen, en ek gaan definitief hoër wil gaan, want ek wil nie net hier stop waar ek besig aan is nie. Wil jy graag ander kinders leer? Is dit waar jy wil werk ultimately? Ek wil baie graag, want dit is 'n sport wat nie almal hou van om te speel, omdat dit nou 'n langdradige sport is baie keer. Maar dit is 'n sport wat regtig vir baie kinders. So ek het al 'n paar kinders al begin leer in die verlede. Ek het al paar van my vriende al ingetrek om die in die toekom join so voorts, maar dit is moeilik vir kinders in laerskool te doen. Maar as enige kind in my toe kom, sal ek vir hom definitief met vrae en sal ek hom invat en ek sal hom leer. Want as goeders wat ek hom kan leer nou, wat hom later vinniger sal kan help om vinniger in die te kan inkom. Soos ek sê, want toe ek in die Unie inkom, het ek glad nie, dis daar's baie tegniese goeders van cricket wat jy moet leer, wat jou onderwyser nie gaan leer nie. Maar ek was nou, wil nou weet, kan dit vir mense leer. So ek sal bitterlik graag wil doen, as ek sulke kinders is, verseker. Jy is op 'n baie jong ouderdom gediagnoseer met cerebrale verlamming. Hoe het dit jou loopbaan beïnvloed? Of het jy dood eenvoudig net nie laat dit jou onderkry nie, jy het harder gewerk? Vertel my 'n bietjie daarvan. Dit is ek sien myself as gestremd nie. Ja, ek is tegnies gestremd volgens die dokter, maar ek sê altyd vir my vriende dat ek is nie gestremd nie. Hulle sê dit ook vir my, want hulle weet hoe ek voel daaroor. So ek het nodig dat om my kry. Ja, ek was baie keer vir dokter afsprake gegaan het en ek het baie seisoene gemis, maar dis ook maar cricket die reels afdeling baie begin leer het, want daar kan ek in die hospitaal bied, of ek kan waar ook al ek is, kan ek my boekie uithaal, waar kan ek ook al doen, ek kan het leer. En ek het nooit my cricket aanpannings ernstig opgevat tot ons 3 jaar terug nie, want toe ek in die regte kanale begin kom deur die skool wat my vir opleiding gestuur het, en ek het in die regte vriendegroepe gekom van mense wat nou daar is of hier so nou my kon help het. So dit het nooit my geaffekteer, my aanpanning nie. En ek glo ek sal ooit nie, want ek sien myself in daarin, en as mense my sê, ek sien myself wel, ek is gestremd, ek vla my gat nie, as jy het probleem, dan is jy het probleem. Wat sal jy vir enige ander jong mens sê wat ook cerebraal gestremd is? Iemand wat dalk op hierdie stadium voel, hoorie, dit hou hom terug. Ek het nou gehoor wat jy gesê het, en ek is heeltemal met jou, maar daar almal het nie daardie positiewe ingesteldheid wat jy het nie. Wat sal jy graag vir ander jong mense wil sê? Kies op, daar's jy moet jou mens, soos jou eie siening oor jouself, moet jy met eers reg kry. Want as jy gaan glo jy is gestrem, jy kan niks doen nie, dan gaan jy dit nie kan doen. Maar as jy vir jouself kan in die regte vriendekring, en ek het baie great vriende gehad, vriende wat nooit my gestrem te draak gesien het nie. En die dag toe ek vir hulle sê ek is gestrem, toe hulle self ook geskok, want hulle het nie geweet nie. En jy moet jouself in die regte vriende kan kry, en ook mense wat jou kan motiveer. Want as jy nie mense wat jou motiveer nie, dan gaan jy nie gemotiveerd wees nie. Want veral op jong ouderdom, jy sukkel baie keer, want jy val terug. Jy word gespot, jy word geboelie, jy word gedat, jy word gedat. Maar as jy 'n persoon kan hê, al is dit 'n vriend of 'n onderwyser of 'n wat ook al, dan daai persoon kan wonders vir jou doen op hierdie stadium, actually op hierdie stadium in jou lewe, want daai is die punt wat jy actually maak of breek. En vir my is my ouers en my vriende wat was almal het almal groot rolle gespeel in daai tegniese area van my lewe. Verlede jaar het jy reeds 'n trofee ingepalm. Vertel my daarvan. Ja, kijk, ek het in 2016 het ek begin aanpaar. Ek het lank gesukkel om daar in te kom, want ek het nie regte mense geken nie.
dan moet ek, ou van Jakob Botha hier so, wat vir Flamboyant skool gee, en hy sê dit van, ons gaan vir die goeders, en die skool stuur ons toe. Waartoe is dit? Dit is in Nelspruit. Ons het daar die kursus gedoen, ons het samen geskryf, en dus ek en een van my vriende by die skool deur, en ek het gesê, nee, ek wil verder gaan. Dus sê nie, ek sal my op die enie lys sit. En toe begin een paar, en ek het nou baie geleer. Baie technische goeders wat ek nou nie geweet het nie. En ek het, van daar af het ek het daar aangebouw, en toe ek die Rookie of the Year gewen, vir my district, en ook die Mpumalanga provincie. Wat groot skok was, want ek het nie verwag nie, eerstens, en dit was ook iets wat ek voor gemik het, so dit was my baie lekker ook om dit op die einde van, want gewoonlik as jy iets wen, en jy denk jy sou wen, is dit baie lekker om dit te wen. En hierdie jaar, wat het gebeur? Dit was nou onlangs gewees, was dit hierdie maand? Dit was laas week. Laas week gewees, wonderlik. Vertel my van dit, want tussen somme drie trofee, het jy dit ook verwag, of nie verwag nie? Nee, ek het laas jaar, toe ek die trofee kry, toe sien ek hoe die ander ouwens die ander trofees kry. Want daar is drie kategorieë. En ek het toe gegaan, ek het myself gesê, ek gaan hierdie trofee hierdie jaar wen, en ek gaan hierdie trofee die volgende jaar wen. En ek het toe baie begin slaan. Ek het saterdag en sondag elke naweek gestaan. Ek het wit rivier toe, die nacht toe gerei, elke liewe dag, en baie keer by vrienden en familie daar oorgeslaap, om elke naweek krieker te kan staan. En ek het, toe die seisoen klaar is, het toe sê die president of my nie, ek het een toekenning wat ek dalk sal kan kry, en ek gaan toe, met die wit, ek gaan ook een kry. En ek slaan toe los met die Islandzeni most game empire vir die seisoen en dan ook die Islandzeni empire die jaar, dis nou vir my district, en toe ook losse slaan die Mpumalanga empire die jaar, so ek het die groot trofee ook gewen van die Mpumalanga Unie. En dit glad nie verwag nie? Nee, ek het glad nie verwag nie, want die trofee wat ek wou toe gekry het, het uit die ander toe gekry, maar ek het toe volgens baie mense om my het ek toe een beter trofee gekry. So ek is baie blij ek het gekry, want het wys vir my dat ek vorder ergens naartoe, en ook dat ek my liefde vir sport nog meer kan uitoefen, want het is my so lekker om net te kan weet, dat al is ek jong, kan ek sulke goeders wen. Jy is huidiglike onderwijser by Laerskool Barberton. Met jou cricket, wat nou een buitemuurse activiteit is, sal ek maar sê, waartoe wil jy gaan? Waar sien jy jouself oor een paar jaar van nou af? Dit gaan baie harde werk vat, dit is baie wat ek moet leer van cricket, net bydas. Dit gaan baie harde werk vat, maar ek wil bitterlik graag een dag op die elite panel wees. Die elite panel is nou die hoogste panel wat jy kan kry, dit is nou wat die internationale empire opstaan. So dit is my, kom ons sê, my 15 jaar plan doelwit, wat ek het. Want dit is my passie. Dit is wat ek actually wil doen. Skoolgie is my baie lekker, is my groot passie, ek is baie lief vir kinders, maar cricket is my grootste passie. Dit is die werk wat ek enig wil doen. En ek sal enig doen om dit te kan doen. Wat gebeur op hierdie elite board? Is dit waar die besluite gemaak word? Volg Peter Reuls en die goed, wat gebeur? Al vertel my een bietjie van dit. Daar is meer van dis die top empires, dis die top skeisregters van cricket, dis die ouens wat nou die toetswedstryde staan, dis die ouens soos Marae Erasmus van Suid-Afrika wat nou daar staan. Hy is een elite empire en ek wil bitter graag daar uitkom. So dit gaan baie vat, dit gaan baie jare se leerwerk en se goeders vat, maar ek is vasberaad dat as hy dit kan doen, kan ek dit doen. Ongeag baie mense het baie keer van gesê nee, jy sal nie kan doen nie, want Afrika gaan jy nie toelaat nie, ek sê geplan nie, ek gaan my beste probeer, en as ek een dag net kan kom, daar so by provinciale vlak, en waar jy staan, waar jy die ouwens by vir die Titans en die Knights staan, is ek meer as tevreden, want dan gaan ek my passie uitlewe. En jy wil graag in Suid-Afrika bly, jy het nog nooit jou gedagte laat gaan en gedink, om dalk weet oor see te gaan nie? Ek het daar aan gedink, maar die ding is iets van, is baie onderwijsers, vooral na hulle graad, gaan hulle China toe, hulle gaan ander lande toe, waar hulle meer geld is. En een van my vriende is self in China ook, en hy is ook een cricketkop.
En toe sê hy vir my dat toe hy terug is vir die kort tyd, en sê vir my, ek moet saam gaan, sê vir my, is daar cricket? Sê vir my, nee, sê vir my, dan gaan ek nie. As daar cricket is, gaan ek nie. So, solang daar cricket in Suid-Afrika is, is ek in Suid-Afrika. En as ek, by chance, of daar in Engeland of ergens, daar cricket kan gaan doen, dan sal ek in die sin toe gaan, maar ek geloof nie, ek sal dit doen. Ek wil baie beter graag in Suid-Afrika bly, en gelukkig ken ek nou mense ook wat in Gauteng en Pretoria's areas ook empowering doen en hulle kan, ek kan by hulle help vind, ek kan by hulle hulp kry en ek kan by hulle goeders leer wat ek nie hierso kan leer nie. Dit is my doel op ene van die dag. Soos het vir my klink, leef en eet en slaap, jy cricket. Wel, jy is jong, ek, jy is nou 25, of jy word nou 25 binnenkort. Waar kry jy tyd vir enige iets anders as jy dag en nog doen of is met either die school of met cricket? Ek is ek swat ook nog. So, ek het so gehoor, ja. So ek is nou finalejaar student, so ek swat, ek doen cricket en ek doen school. Ek het nie tyd vir alles nie, maar ek maak tyd. Dis 'n passie. Alles is 'n passie. Die school is 'n passie, maar cricket is 'n groter passie. En as jy baie mense sê vir my, nee, daar sit 24 uur in die dag, maar daai ure was baie ure. En as jy een bykie slaap, bykie opoffer, en een bykie dit wegskryf, dan kan jy dit doen. Raar, so, jy is nie van plan om vinnig te trou, en, is jy reeds getrouwd? Nee, ek is getrouwd, nie. Ongeluk. Is dit nie in die nabije toekomst, nie? Nie nabij nie, maar daar is iemand, en ek ons kyk maar dan na dit, maar sy ken so 'n paar jaar. By die stadium, sy sê self vir my, ek lewe net cricket, en allemaal weet nou, as ek een slechte dag het, dan sal die ding wat my opgehanteer, dis cricket. So, by die stadium, in die aande, as cricket op TV is, dan is het my moeilijk om ander goeie te doen. So, ek studeer maar laat aan, en kyk cricket vroeg aan. Dus, so, vir my is het net, ek geniet dit op die stadium. Wanneer is die volgende toekennings of weet iets soortgelyks dat ons jou kan doppa? Oor een jaar. Oor een jaar, so dit is net een keer een jaar wat dit laat. Een keer een jaar, ons seisoene werk van, kon jy sê, so September maand af, tot en met maart maand, maart, april, en dan is die mei maande die toekenningsaand. So, ek het nou klaar my oog op volgende trofee wat ek moet wen voordat ek enigszins aanskuif. Mag jy vir ons sê wat dit is? Dit is die Most Games Empire in Mpumalanga. Oeh, jou meisie gaan vir jou nooit sien nie. So vir my is dit van, dis opofferings, maar ek het myself gesê, ek wil hierdie jaar gewin het, maar ek het hom net gemis, omdat ek maand en half is afgevat van my studies. So ek het ook my studies ook as belangrik gebeskou, maar volgende jaar dan gaan ek hoopelik omkry. So maar kyk hoe gaan dit. Enig iemand wat jy in besonder wil bedank? Daar is seker 'n baie lang lys. Ja, ek het al aangaan bedank, maar ek dink my ouers het 'n groot opoffering gemaak vir my. Ek dink my pa tot vandag toe is as ons cricket kyk dan, soms my kaart challenge, wat is die reel, wat is dit? En ons het baie gestry oor reels en dit is lekker, want jy leer so. En ook, ek dink my drama, hy was by die hoërskool, hy sê by die Nelspruit Laerskool, ek het hom self ook bedank en vir hom gesê, dis waarom wat het begin het, en ek dink dat die Uni Empires, hulle allemaal, jy leer by hulle elke dag, die ouwens, hulle sal nooit nie sê om vir jou te help, nie. En dit is lekker om ouwens wat om jy het wat ervaring het, want dit is die ene wat ek dink wat ek lekker, dis ervaring, en hulle het alles, hulle het al jare al gestaan, ek het nou net 2-3 jaar al gestaan vir die Uni, so vir my is dit, net om by hulle te kan aanmeld en net vir te sê, hoe is ek kort, dat kan ek met julle praat, dat is dit, hulle doen wonders. Vir my wat lekker is van cricket, toe moet ek ons sê rugby, die rugby reels verander elke jaar. Die cricket reels verander amper nooit, dit het onlangs verander, en dit is baie lekker dat het verander het, maar die cricket reels is actually vir my so vast gesit, dat dit hoef nie te verander nie. Dit dek al die aspekte van cricket, al die probleme wat kan ontstig, vooral met die nieuwe reels nou gekom het. As jy nou terugdink, toe jy nou een kind was, jou eerste cricket hero,
wie was dit geweest? En wie beskou jy nou as, hierdie is die cricketspeler wat jy denk, wow, hierdie ou is net wow. Dit hoef nie net in Suid-Afrika te wees nie. Ek het nooit opgekyk na oorsese spelers nie. Ek het altyd hulle geadmireer vir wat hulle kan doen. Vir my in die verlede was het definitief Hansi Kroonier met sy leierskap. Maar vir my, ek het een heren en dit is nie een cricketspeler nie. Alhoewel, ons Ive de Villiers doen wonderwerke en hy is een goeie cricketspeler. Vir my, die ou wat ek nou opkyk is ons is Marie Erasmus, wat een empire is en wat van lekker is om te weet, en my pa het ook al baie keer vir my gesê, is dat hy was ook onderwijzer. Hy was ook een schoolhoof. En kyk wat sy dan nou. Wat beteken is, ek is ook onderwijzer. Ek kan ook daar uitkom. So, hy is my rolmodel wat ek nou opkyk. En hy is die persoon wat ek graag enig sal soos wil wees. En ek geloof ek sal het kan doen. Dit is verskrikkelijk baie harde werk en baie lang ure wat ek gaan moet insit. En ek is gereed daarvoor en ek is recht daarvoor. Die enige plan om nou binnenkort uit Barberton uit weg te gaan? As ek, en ek het daar vraag dat ek wel een paar keer vir mense daarvan sal antwoord, as ek wil groter gaan, gaan ek in een groter stroom moet ingaan. Pumalanga was baie great vir my, het my baie geleer, het my baie goeie dienst gegeven. Ek ga die klachten sê van Pumalanga cricket nie. Maar, ek gaan moet op stad toe trek op die stadion. Ek wil nie op stad toe trek, en ek, het is Barberton het met sy natuurlijke moogheid, is maar net vir my iets wat ek malder is. Maar ek gaan op stadion moet stad toe trek, en dit is iets wat net moet gebeur, ongelukkig. Renan, baie sterkte voor en toe. Dit is wonderlik om 'n jong man met soveel passie te sien. En jy slag, okay, ons gaan uitkyk vir volgende jaar. Ek hoop nie jy trek te vinnig nie, want ek hoor die kinders is nogal mal oor jou oor die skool. Maar baie, baie geluk, hoor. Nee, baie dankie. En baie sterkte.